Ja, so vandag begin ek 'n brand new journey. My naam is Yasin Jason Mohammed, 30 jaar oud. Ek is van Suid-Afrika, die Oos-Kaap, uit Den Haag. Ja, so basically is ek 'n introvert. Voel great om het te sê, ek dink ek het nog nooit daai woord gebruik om myself te beskryf nie, maar ja, ek create nou basically die platform. Ja, ek gebruik ek nee, ek create vir myself die platform as 'n plek om na toe te kom en waar ek net myself kan wees. Ja, normaal goed te kan deel. Goede soos dinge wat ek met sukkel of wat het ek die naweek gedoen, whatever, man. Net daily vlogging en so. Dis het dinge wat ek lank al wil begin het, maar ek dink oor ek so alles overthink altyd. Nou wag man altyd vir die spesifieke moment, nou maak dit ook klein nooit by dit kan uitkom nie van maybe wag vir beligting, jy wag vir 'n spesifieke kamera of soos hy, nee, nou het ek gedink, nee man. Instead of uitstel, dink ek, nee man, laat ek die journey begin, man. So dit gaan ook basically vir my 'n reminder wees van waar ek begin het. So ja, hulle weet mos nou basically wat is 'n introvert. Introvert is iemand wat like tussen mense wees hy, like hy much texting en bel en sulke goed en some form of anxiety maybe, dink ek. Ja, maar dis hoe ek sometimes voel, man, as ek tussen baie mense is en so. Meeste van die tyd wil ek maar net alleen wees. Maar hy is gesond, man. Of ek like nie dit nie, man. Ja, nee, ek like nie dit nie. So die gaan basically 'n platform is wat wys hoe overcome ek sulke goede. Ja. So ek gaan wys vind en ek gaan wys wat doen ek, whatever. Ja. So hulle kan hoor ek praat ook nog eens clear nie. Cause man is ook nog 'n bietjie nou as ek weet nie hoekom ek, cause dis maar camera die. Maar hoor, ek weet mense gaan dit sien seker, maar. Maar ja. So ek dink ek het van kleins af die probleem. Ek sukkel maar van kleins af so om tussen mense te wees. Ek weet nie is dit die hoe ek groot gemaak was nie. Cause as ek kyk na my broers en suster, dan sien ek hulle het ook hy similar way, ja, similar ding. So ek weet nie. As dit nou so is, nee, aangesien ek die oudste is, ek is die ene wat die cycle moet breek, man. So ek moet hulle basically wys oh, hulle gaan basically kan leer van my af. Ja, hulle gaan kan sien, okay, nee, die man is kyk hoe die man hy ding gehanteer en soos hy, of die man het hy goed te overcome, so vir my is dit ook moontlik, cause ek meen in die communities, nee, in die huise waar ons groot raak, man. Wanneer hy certain goede experience soos anxiety en depression en soos hy en het word nie regtig ge-acknowledge nie. Dit gaan lyk dit is onnodig. Jy gaan sommer geslaan raak as jy miskien nou jy wil net in die kamer wees of so. Dink ons ouers pay nie much attention aan mental health en sulke goede nie, man. Ja, dink aan die lokasie is 'n bietjie snaaks, jong. Ons gewoon regtig gaan terapie gaan, hoe noem jy dit? Ja, berading nie, maar nee, ons is nie much gewoond aan hy goed nie. Daar's min mense in die lokasies en of waar ek nou groot raak. Sien nie. So ja. So dis basically my therapy, man. Ek sê nie ek sal nooit terapie toe gaan nie, maar ek bedoel, ja, dis my therapy nie. En dit kan ook maybe iemand anders help. Die difference tussen nou en toe ek jonger was. Ek het nie so much aandag geskenk aan dit nie. Ek het altyd getry ignore of nie ignore nie, man. Ek het nie eintlik verstaan wat dit is nie. Ja, ek het geweet hoe om dit te identify nie, man. Maar nou dat ek weet, nou gee dit my basically 'n opportunity om te werk aan dit. So ja, die rede hoekom ek ook die journey begin het, is oor ek nie much sulke mense al gesien het op YouTube, man, wat hulle wat doodgewoon hulle het hulle self sien. Nie die doen om kwaai te lyk nie. Bedoel extra stuff en soos hy nie, man. Nee, dis ek normaal, ja, soos hy. So som dae hulle sien 'n man is. In 'n good vibe en som daar, nee, som daar so ja, en ek wil letterlik alles hy wys, man. Ja, so die gaan ook my basically help om met public speaking en ja, het gaan my net help, man, whatever. Ja, so dis maar dit. Ek sien julle in die next video.